Voor in die lyn staan, dadelik word die rolmaal aan die gang gesit en nou is hulle baie gevaarlik. 5 meter van die doellyn af, steeds is dit Gimnasium. As help mekaar om dan tot stilstand dwing daardie losgemaal en nou gaan hy grond toe. Skeidsregter is tevrede as hy weggebars word. Boyse wag vir hom. Boyse, is dit steeds Boyse? Hy word by die kantlyn uitgeduik. Was dit 'n 3 gewees? Skeidsregter sê ja, die bal was nie uit gewees nie. Derek Kloete gaan oor vir die eerste punte vir Gimnasium. But had the presence of mind, he had support. And it is the first points on the board from the men from Paarl. Hy is nie vir nie die Suid-Afrikaanse skole skramskakel nie. Kyk hoe speel hy die bal terug. En Derek Kloete is daar. Fantastic conversion from the right wing in there, bringing the score up to 7 points. Kwart of in die helfte van Gimnasium en daar kom rugby speel. Dan gaan daai aangee is nie sommer so verlore gaan nie, maar is afgeneem deur Gimnasium. Goeie verdediging hierdie keer Ethan Creer. Boyse die wag vir hom, lang aangee. Hugo, Dirk Hugo en daar trek Gimnasium tot by die 5 meter van help mekaar. Die voordeel die word gespeel. Die speler word nie gelos in die duikslag nie. Boyse vinnige tikskoppie. Goeie lyn gehardloop, maar die verdediging van die help mekaar die hou vir 'n oomblik. Weer is dit Gimnasium, maar dan word daar oorgeval. Die skopwerk die is oorgeneem deur Corneille de Beer na die besering van Louis Koen. Steeds voordeel. Carlos Steenkamp uit sy kop aangesteek. Vermaak, Llewellyn Vermaak. Steeds beskikbaar. Lawrence. Jana van die agste man, Bester. Binnekant toe gebreek hierdie keer deur van Niekerk. Maar hy is nie steeds beskikbaar nog steeds. Wat was die aanstaan die Liam Hessel wat oorduik, die skeieregter wat sy hand in die lug opsteek. Just look at the sequence here of handling. With the fullback taking on. It's this offload here. Knock backwards adjudicated by the referee, and another pop pass off the ground. Sees Helmekar get back into the game. Important. Oh, nou word Helmekar eenvoudig teruggeskram. Die skeidsregter gee 'n strafskop. Agterlyn die keer is diep. Hou vir Saunders dop hier op die punt, heel agter van Gimnasium. Dadelik die rolmaal beweging. Nou is daar gevaar vir, ja, die skeidsregter sê kan nie sy bene daar optel nie. Jean-Ray van der Merwe die skuldige. Goed gerank Jan Dreyer. Weer is dit die rolmaal. Voete van Gimnasium wat werk in sy grond toe gaan. Skeidsregter, ja, hy ken die 3-2. There's so much variety within their play, and I think that's what makes them such a challenging team to play against. Weer jaag Corneille de Beer vir hom deur die pale. Pragtig gevat. Voordeel die word gespeel. Die speler was in die lug gespeel, sê die skeidsregter. Nine, you have advantage, you want it? Boyse lang aangee. Hierdie keer in die hande van Schulze weer wat soveel keer gedra het vanaand. Weer Boyse. Derek Kloete, hy speel 'n barshou vir sy span op binne senter. Die speler opgehou daarso. Nou sê die skeidsregter hy is beskikbaar aan die kant van Gimnasium. Boyse wat hardloop, pragtig word daar gehardloop. Number of defenders to guys coming on absolute blistering pace on the outside here. And again, that cutout pass from Boyse. As hulle hom grond toe bring, stel hy tog die bal beskikbaar weer van Drieten. Lawrence wil hy aangooi na die buitekant toe van die kerk moet kom red. Nou in die hande van Ruben Coetzee en daar trek Coetzee. Het hy aansluiting aan die binnekant? Ja, hy het aansluiting in die vorm van Van Niekerk. Steeds Van Niekerk. Is daar die bal afgeneem van Drieten. Nou moet hy deur die hande gaan, vinnig deur die hande gaan, dan kan daar spasie wees aan die buitekant. Van der Merwe. Pragtig word daar gehardloop en nou sit Johan Kriege. Johan Kriege gaan eerste drie vir Helpmekaar in hierdie tweede helfte druk. Some tonic for the soul. Here it is, that replay. Zander van Niekerk, absolute blistering speed, fantastic awareness, looking to keep the ball alive. And here's the sequence that builds up, attacking the midfield, late passing, continuity and offload, a little sit down just for good measure, gets a 2v1. An incredible finish there for Zuan Krieger down the left-hand touchline. Is net ongelooflik, James, die bal sal al deur 'n Kloete Boys vir die soveelste maal vanaand. Kry hulle momentum op daardie beweging, lang aangee deur Ethan Baker Sonders. Maar die momentum aan die kant van Gimnasium met hierdie beweging. Verdediging van Helpmekaar wat bietjie oopgekloof word daar. Poison wat rigting verander. Maar die aangee is 'n bietjie wild en is daar spasie aan die buitekant? Ja, daar is spasie aan die buitekant. Successful conversion there for Paarl Gymnasium to extend the lead. Weer is dit Gimnasium wat met die een aanval na die ander kom. Paar plaasvervangers nou op die veld. Goeie verdediging. Hierdie keer is dit Helpmekaar se Ethan Creer wat onder die speler van Gimnasium inseil. Steeds Gimnasium, steeds in beheer van daardie bal. Sonders wat uitstekend raak vat, Sonders wat uitstekend raak vat en daar trek hy. Exceptional finish from the fullback. Clearly, Paarl Gymnasium have some unfinished business in this game. Breaking the first tackle here. A turn of speed. And when the ball's under the right arm like that, there's only one thing in his mind. Gaan hulle hom vinnig wegspeel, gaan hulle hier wil wegskop? Nee, hulle gaan besluit om te hardloop. Oorslaan aangee, is daar spasie aan die buitekant? Is daar spelers wat hulle oorbewerkstellig, maar goeie verdediging, die bal wat lospad, afgeneem hierdie keer deur Gimnasium. Tot op die kwartlyn van Helpmekaar, speel hulle na dieselfde kant toe, is daar weer spasie. Ethan Baker, ook Malan. Steeds Gimnasium. Vinnige bal, oh, baie goeie aangee. Niemand anders nie as Thomas Saunders wat vir sy tweede drie oorgaan. Jackson van Drieten, Lawrence, Gelbrik, Jackson weer. Kantlyn wat wen, die beste verdediger op die veld wat wen. En dit is die skeidsregter wat die eindfluitjie blaas. Dit is Paarl Gimnasium wat C4 hierso by die Absa Wildeklawer toernooi in Kimberley. 45 punte teenoor die 10 van die Helpmekaar. Ons het uitstekende rugby gesien vandag.